Baie welkom hier by Kruiskyk op ons program Woord Aktueel. Dis 'n voorreg om in 2016 ook met jou te kan deel. Ek vertrou dat jy in geloof die sitkamer oopmaak, dat ons as het ware hier van Kruiskyk af in jou sitkamer deur die televisie kan instap. Maar my begeerte en my gebed is dat jy die Heilige Gees sy teenwoordigheid sal ervaar, dat hy sal instap deur die televisie, deur die woord, want God is gees, die God is woord en gees, en die gees woord is lewendig en krachtig. Die Heere seën jou. Ek is bevoorreg vandag om Lourens Oberholzer hier by my te hê. Baie dankie, dit is een groot voorreg om hier te wees. Lourens het een baie interessante verhaal, en ek gaan hom vra om bietjie vir ons te vertel van homself. Lourens, ek wil begin deur, ek weet, is dalk sensitief, hoe oud is jy? Het jy 'n vrou, het jy kinders? In die aard van die saak moet jy 'n ma en 'n pa hê, ja. Maar wat van jou? Nee, ek is 36, ongetroud, geen kinders nie, so ja. Is jy nog soek jy na 'n vrou? Ja, ek is beskikbaar. Hoe ek vra net, want jy weet, party mense vra vir my, kan ek 'n vrou kry? Nou sê ek, het jy Paulus se gawe? Ja, dis definitief ek. Ek is definitief die Paulus. Wonderlik. Ja, nee, ek so het dit daar gekom. Hier is 'n man, as jy gedroom het om 'n sendeling te word, hier is 'n hierbare man, 36 is eintlik baie jonk. Ja, nee, is 'n goeie ouderdom. Maar jy het 'n baie interessante verhaal. Ja, nee. Wat eintlik begin by 'n ma. Ja, een ma is wat droom oor 'n kind. Net so voor jy begin. Die Here praat met Jeremia in sy moeder, sy baarmoeder. Mm. En ek vra vir die Here, Here, as jy met Jeremia praat, en jy roep hom in die moeder se baarmoeder, en jy is geen aannemer van persoon nie, dan het elke persoon eintlik 'n roeping. Yeah. En baie keer in 'n ma se hart, in 'n pa se hart, in ouers se harte, begin 'n roeping brand, wat God op hulle kind plaas. Mm. Ek dink aan die geboorte van die Here Jesus, hoe die engel Gabriel kom en met Maria praat, met Josef praat. So, dis wonderlik, en ek wil ma's bemoedig uit sy getuienis. Glo dat God 'n plan het met jou kind, en die Here het jou kind in sy, in jou maar baarmoeder begin vorm met 'n plan vir sy lewe. Ek noem dit 'n profetiese mandaat. Maar vertel ons van jou ma en haar droom oor jou. Nee, wel, dis baie interessant, weet jy, ek weet dat van my moeder se skoot het my ma, ag, het die Here my voorberei vir die bediening. En dis omdat my ma eerste babietjie verloor het. So toe sy haar eerste babietjie verloor het. Hoe het sy die baba verloor? Dit was, ek dink sy het geval. Ja, daar het ietsie gebeur en toe daar fout gegaan. En toe het sy aanhou bid vir 'n volgende kind. Ek wil net hier, dis my so interessant, dat die vyand iets in die geeswêreld amper beleef. Ja. Van hier kom iets, ja. En nou dat hy die kind wil doodmaak al, ja. In die baarmoeder. Ja. So dis, jy wat hier voor ons sit, is 'n wonderwerk. Ja, absoluut. En soos toe ek 20 jaar oud was, toe het iemand vir my gebid, tannie met 'n profetiese gawe, en toe het sy vir my gesê, van jou moeder se skoot het die Here jou al voorberei vir sy werk. Nou, ek het al baie gedink, in daai hospitaal was daar honderde babietjies, en die Here stap verby hulle allemaal, en hy stop by hierdie enetjie, en hy sê, vir jou wil ek gebruik. Maar die is wonder amazing. Is, ek glo dat God elkeen wil gebruik, ja, absoluut. Vir jou wil ek vir hierdie unieke taak gebruik. Ja, vir een spesifieke taak. Je weet, taak, van partij keer probeer ons allemaal in een koekiedrukker, allemaal moet dit wees. Ja. Ek so jare terug, en jy weet, dis waarom ek gesê, ons interaksie sal hê, in ons geselskap, iemand kom na my toe ek lewende woord begin, en sê, dink jy, jy is Reinhard Bonke? En ek val in 'n gat vir 6 maande. En een oggend terwyl ek bid, vra die Here my, wat's jou naam? Ek sê, Neville. Hy sê, o, dis toe nie Reinhard nie. Okay. En ek klim uit daai gat van depressie. En gaan aan. Maar wonderlik, daar kom die Here met jou unieke roeping, in die hospitaal. Ja, al daar in die moeder se skoot, en ek het getuig,
Jy weet, ek is maar soos enige jong mens, wou alles doen, alles probeer, maar die Heer het my altyd voed. Ek is seker, ek het al te veel kere gesien, dat dinge in die regte rigting uitwerk, as ek het so kan stel. Maar nou, jy sê jou ma het gebid, ja. En as jy nou maar terugdink, die jou ma vir jou vertel wat sy gebid het, jy is maas wat luister, ja. Ek geloof ek is in die bediening, dat ek het een oma gehad, wat vir my gebid het. Ja, dit werk, ouers en gebede werk verseker. Ek meen, soos ek op my eie lewe sien, as ek terugkyk, jy weet, dan sien ek, ek het altyd begeerte na die dinge van die Here gehad. Maar dit is nie natuurlik nie. Jy weet, dit is, ek glo, dit is die Here wat mens vashou, dis soos daai skaap met die tou om sy nek. En jy weet, die skaap hewe al die kante toe, maar die tou bring hom altyd terug. En dit is daai gebede. Mm-hmm. Absoluut. Jy weet, vandat ek gebore is, vandat ek kan onthou, as ek in die oggende wakker word, dan hoor ek my pa in die sitkamer, hoe bid hy vir ons kinders. En alles wat ek vandag gaan vertel, ek glo, het is die gebede van 'n moeder en 'n pa. En die ouers moet nie ophou nie. Dit werk. So al by jou ouers het die Here gedien? Ja, nee, hulle is baie lief vir die Here. Hulle is saam met my in die sendingveld. En toe jy nou begin groot word, wat het jy gestudeer? Wel, ek was eers in die rekenaarbedryf, so ek het eers programmering geswat, toe het ek gewerk as 'n netwerk kontroleer en die een oggend gee die Here vir my Markus 11, die donkie wat Jesus by Jerusalem ingedra het, en hy sê, jy moet soos hierdie donkie word, my by mense se lewens begin indra. Ek gaan op 'n kamp, ek word in die donkiespan ingedeel, ek sê, goed Here, wat wil jy, die Here sê, hulle het gaan span, wat hulle die donkiespan doen. Ja, ons was soos 500 kinders, en ons het in 'n sal gestaan, nou sê hulle, jy is 'n kat, jy is 'n hond, jy is 'n perd, jy is 'n donkie, ek eindig in die donkiespan. Is dit nie eintlik interessant, ja. Dat jy het eintlik oor jouself geprofiteer? Ja, en toe, daai maandag sê ek vir my baas, ek bedank, en ek is toe bybelskool toe. Ja, so dit is, ek wil vir die Here net die puntjie gee. Waar was jy op bybelskool? Dit is soos Seekruis, maar hierdie groep se naam is Zoe Academy. Ja, dit is en hoe lang was jy toe dan? 7 jaar. Ek was 7 jaar daar. In die... So het jy teologiese graad voltooi? Wel, dit is bedieningsgraad, so dit is bybelvakke, en dan baie besigheidsbemarking, jy weet, so dit is meer vir die algemene bybel, en dan hoe om jou bediening te bestuur, want enige bediening is maar 'n besigheid. Toe ons met mekaar praat, bietjie vroeger, praat jy van jou ma wat gebid het, ja. En toe iets negatief gebeur, vertel ons. Wel, toe my ma 16 jaar oud was, het sy eendag in een winkel, in een soos musiekland in Klerksdorp gesing, en die pastoor hoor toe hoe mooi sy sing, en die pastoor nooi haar uit op 'n sendingtog na Suid-Korea. En sy gaan bid, en sy het voor haar bed gekniel met die Bybel, en sy kry die skrif, en sy voel die Here roep haar as 'n sendeling Suid-Korea toe. Sy vertel toe vir haar ouers, en hulle sê nee. Nou wat doen jy as die Here sê ja en die ouers sê nee? Wel, jy bid vir 40 jaar vir 'n land wat jy nog nooit gesien het nie. Maar jy sê iets baie interessant, in die dat jou maat nie in rebellie gegaan nie. Glad nie. Want jy moet jou onderwerp aan die gesag oor jou aangestel. Ja, absoluut. Of die gesag reg of verkeerd is. Ja. Moet jy jouself, die Here sê nie, onderwerp jou aan ouers wat die Here vrees nie. Ja. Hy sê, eer jou vader en jou moeder, ja, dat jou daar verleng mag word. En dis wat sy gedoen het. En van die tyd af, as sy van Suid-Korea praat, huil sy, kry sy trane in haar oë. En toe het ek nou, weet natuurlik, baie lief vir die Here, en ek het geweet, die Here roep my na 'n ander land toe, my bediening gaan in 'n ander land wees. Natuurlik het jy dit geweet? Ek wil amper sê, dis vanat ek gebore is. Jy weet, iemand het my ook na die dag gevra, hoe weet jy die Here roep jou? Maar ek wil vir die persoon vra, hoe weet jy dit? Weet, dit is pink hemp hierdie. Ja. Jy weet, dis pink. Jy weet, of jy weet net. Ja. Dit is net. En as jy in 'n ander richting dink, dan kom jy my altyd weer terug. Jy weet wat jy sê is interessant, want omdat jy die Here nie sien nie, ja. Die oomblik wat jy tot wedergeboorte kom daar 'n getuienis, sê Efesiërs 1:13 en 14, in jou hart. Ja. En die Heilige Gees getuig as het ware met jou gees, dat jy 'n kind van God is. Jy word verseël met die Heilige Gees van belofte. Ja. En dis soos iemand vir my vra en sê, ek weet
dat ek weet. Dis dit. Weet jy met jou kop? Nee. Ek weet met my hart. Jy weet. Ek weet met my gees. Ja. En dis die wonderlik, want God is gees, en die wat hom aanbid, moet hom aanbid in gees en in waarheid. Absoluut. Nou, toe hierdie wete in jou begin groei. Ja, so toe het ek regtig begin soek vir geleenthede, ek wou Amerika toe gaan, allemaal dink, dis Amerika, dis, jy weet, dis nou maar want toe mens dink, mens gaan. Bekie romantiese gedagte oor Amerika. Maar elke oggend op ons plaas, saam met my honde, het ek geloop en bid, en eendag sit ek langs hierdie prachtige dam, op een klip, en ek, daar vlieg een vliegtuig oor, en ek sê, Here, ek het nie eens genoeg geld, om tot by die lughawe te ry nie, wat nog van een bediening in een ander land? En 3 weke van die dag af, as ek het reg het, sit ek op een vliegtuig op pad Zuid-Korea toe. Dis so vanaf dit gebeur het, ja. En ek dit mag daak vir een kyker, waar die geld vandaan gekom? Wat gebeur het is, ek dink het was die selfde dag toe ek by die huis kom, toe hoor ek, een van wat my neefie is, een Engelse onderwijser in Zuid-Korea, en ek het die agent gekontak, sy het vir my binnen 1 of 2 al die kontrak gestuur, toe het my school, my vliegtuigkaartje betaal, daar was vir my apartment reg, werk en een goeie salaris op die einde van die maand, en my ouders was so vriendelik om my lughawe toe te vat, so alles was daar. Dis eintlik fenomenaal. Dit is wonderlik. Jy weet in Johannes 5 vers 4 sê, alles wat uit God gebore is, oorkom die wereld. Yeah. En die Grieks daar is die kosmos stelsel. Yeah. So al het ek nie geld nie, yeah, al het ek nie die, kom ek sê, die vermoë of die, dit wat ek nodig het om, dit wat ek moet doen te vervul, yeah, dan is daar by die Here niks onmoontlik. Absoluut niks. Dis wat Gabriel van Maria sê, yeah, niks is by God onmoontlik nie. Nou, so, jy vlieg toe Korea toe, ja. Nou land jy in Korea, wat doen jy? Jong, ek land daar in Korea, nou dis een ander wereld. Ek meen, dit lyk soos een space station. Jy weet, die lughawe is die beste een in die wereld al vir 10 jaar. Hulle het treine wat daar op hulle eie loop. Hy weet, hy het nie eers iemand wat hom bestuur nie. Daar sê die groot skerms, oorals. En toe ek daar uitstap, nou sien ek al die klein mensies. En ek kyk om my rond en die ou wat my moet oplaai is nie ek daar nie. Ek weet jou, stop. Toe ons nou in Korea was, yeah, was daar van een firma 1000 ouwens. Yeah. Amal in zwart en wit, selle kleerdas, amal net so groot. Yeah. Dis nogal iets. Hulle lyk amal dieselfde. As vir alles jy nou net daar aankom. In elk geval, ek bel om, hy sê nie, hy is by die verkeerde hek, hy laai my op, ons rijd dier hierdie besige strate van Seoul, hy sit my op een bus, by een bus terminal, en hy sê iets in Koreaans, en daar gaan die bus. So ek weet nie om af te klim. Jy het van, waar het jy geland? Incheon Airport. Okay. Ja, dit is nou, jy weet, Seoul's internationale lughawe. Hmm. In elk geval, hier so sit ek op die bus, hier begin die bus ry, en ek weet nie waarom af te klim nie, en dit is soos 4 ure wat hierdie bus gery het. Dit is net tunnels en brug en berge en bosse, en jy weet, ek sit hier en denk, oh, vader, waar moet ek afklim? Ek weet nie eers nie, en ek probeer vraag, maar niemand praat Engels nie. Allemaal kyk het vir my so snaaks aan. In elk geval, toe stop die bus hier in die, weet, sommer net by so snaakse gebouw, en die driver kyk om en hy sê iets in Koreaans, wat ek toe net weet, dit beteken klim af. En toe ek so bereid deur uitstap, toe denk ek, wat nou? En die volgende oomblik hoor ek, welcome to Korea. En toe ek so voor my kyk, toe sit my nuwe baas, haar man en haar kinders. Hulle gryp my tasse, ons ry om die blok, 3 verdiepings op. Hulle stamp my in een kamerkie, geef my coke, chips en hamburger en sê, sien jou morgen, deur toe, weg is hulle. Nou sit ek al in hierdie kamerkie en ek dink, Here, is dit wat vir ek gebid het? En toe ek die venster so oopskuif, toe sien ek net die ashoop hier voor my venster en ding, Here, dis Gangster Valley, die vat my terug, morgenoggend gaan ek terug, ek gaan nie hier bly nie, dit was my eerste gevoel. Oh. Die volgende oggend klop aan my deur. In die reek of was dit ligreeling? Nee, dit was ligreeling. Ja, dit is eindelijk, ek gaan nou vertel, hierdie ashoop het toen eindelijk een baie belangrike rol in my bediening gespeel. Die volgende oggend laai my baas my op, ons gaan eet, middag eet, sy vat my, sy sê, ek gaan jou net die school wys, kom maar by die school, sy maak die deur op, druk my in die klas, hier sê die 8 kinders, geef my een boek, dis ook begin, klas geet.
so. En hulle verstaan Engels? Hulle verstaan nie Engels nie, hulle het onderwijsers wat die boeken met hulle deurwerk. So ek doen soos elke vijfde, zesde les, maar natuurlijk verstaan hulle nou al redelijk. So my kindertjies is van 5 jaar, en hulle kan nog nie eens Koreaans praat nie, omdat ek hulle al leer Engels praat, maar ach, met hulle doen jy een hele klas net die letter A, a apple, jy weet, laat hulle appelkies inkleer. Maar dan krijg jy dan natuurlijk hoërskoolkinders wat baie, baie goed is. Hmm. Ja, so dis al die vlakke. Die Koreaanse kindertjies, het die cutste gezichtjes nie. Ja, hulle is te oulik, hoor. Ek meen, hulle word nie groot nie, hulle bly eindelijk maar so klein. Ja, maar toe voel ek net, Here, ek is nie hier om 'n onderwijser te wees nie, ek is hier om u werk te doen. 9 maande later gaan ek na die stadion toe, ek bespreek die stadion in ons dorpie. Jy bespreek die stadion? Ja, dit is wat... Prys? Want, Neville, dit is soos 'n vuur wat in jou brand. Jo. Soos ek gesê, dit klink snaaks, maar jy kan nie op daarin dink nie, jy moet die Here se werk doen. En ek bespreek ons koerantse voorblad vir advertenties, en ek gaan praat met die kerke, almal sê nee. Ons gaan jou nie ondersteun in hierdie sending toch nie. In elk geval, ek kanselleer alles, ek voel baie sleg. Daai dag van die diens, nooit iemand my na een kerk doen. En hy sê, daar sê die profetiese vrou, sy gaan vir jou bid, en sy gaan sê wat die Here wil jy met doen. Toe ek al instap by die kerk, toe voel ek hier die Here, in die eerste plek. En daai Koreane, wat so die Here aanbid, en op die einde van die diens, sê sy vir my, kom bid. En ek sta na voor, en is die eerste keer wat ek voor die Koreaanse kerk bid. En toe ek my mond oopmaak, al wat ek kon uitkry is, welcome Holy Spirit. En die volgende oomblik, toe kom die Heilige Gees soos 'n vloed in daai kerk, dat al die Koreane het begin huil, en Koreane huil nie. En die Here genees hulle en bevry en alles, vir 'n hele uur staan ons net en kyk, na dit wat hier gebeur, wat ek ook nog nooit eens gesien het nie. En sy sê vir my, dis wonderlik, wil jy nie die volgende dag na ons ander kerk toe kom nie? Dieselfde ding gebeur in daai kerk, maar hierdie keer sien ek by die regte deure flits. En ek glo ook die Here daar teruggaan. Baie keer dink ons, jy weet ek gaan amper van die punt af, ja. Maar net voor die dood van Dr. Tini Cronier, ja. Toe sê ek vir my, Tini, vertel my, wat fout het jy gemaakt in die bediening? En ek sê vir Dr. Isaac Burger, dit verstom my wat hy antwoord. Hy sê, Neville, ek het myself siek gevas. Gedink ek kan die arm van die Here draai. Ja, mens kan nie. Hy sê nie dat vas verkeerd is nie. Ja. Nie dat gebed verkeerd is nie. Ja. Maar God bly God. Ja. En in sy soevereiniteit, ja. Het hy 'n plan. Absoluut. En hier kom jy en onder leiding die Here maak die deur oop in die kerk. Ja. Jy weet nie wat om te sê nie. Ja. En jy sê... Come Holy Spirit. Ja, dit was dit. En die Here daag op. En hy daag op. En hy daag op. En wat het gebeur? Vertel my net, voor jy vertel van die lig, wat is die tipe genesings? Want jy weet, dit klink nie asof jy toe bly praat het nie. Nee, ek kon nie. Ek kon nie. Jy weet, die Here se teenwoordigheid het so sterk ingekom, ek kon nie 'n woord verder uitkry. Weet jy, jy sê iets interessant, dat in 'n sin moet ons amper by 'n plek kom, ek onthou hierdie een man van God, ek probeer nou dink wie dit was, hy sê net wel, my grootste geveg was om uit die pad van die Heilige Gees uit te kom. Absoluut. Want ek wil altyd die center van die verhoog hê. Ja. En toe die Here my leer om uit die pad uit te kom, en dit was deel van Catherine Coleman se bediening, absoluut. Waar sy net die hele tyd hulle aanbid, en dan stop sy en dan sê sy, my vriend is hier. Ja, hy is hier. Maar wat het toe gebeur? Ek wil net graag op daai punt, graag vir ons predikers sê, ek voel as ons die Here 'n geleentheid gee, ons moet hom net daai geleentheid gee. Ek het so verkeer al gesien wat ons nie sensitief is nie, in my eie bediening, wat ek dink, hoorie, ek moet nou preek, dan maak ek my Bybel oop, as ek begin praat, dan voel ek, dan gaan hy, die Here is weg. En dan is daai diensie, maar ek meen, dat is het maar net ek wat bietjie informatie. Maar, ja, dis dit. Maar as daai teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou kerk inkom, bly stil, staan terug, en vat daai stap van geloof. Maar in elk geval in daai kerk, toe sien ek net hoe die Here by elke Koreaan begin werk. En van voor tot achter heil hulle in hulle bid, en hierso kom 'n vrou, en weet, ek vraag, hoorie, ek sien die mense word genees,
ek weet ook toe van sekere geneesings, sy sê, ja, my hart is genees. Die ander een sê, my oor is genees. En daar was ander bevry, letterlik bevrydings en al die type van goed. Niemand bid vir niemand nie. Dit was net die werking van die Heilige Gees. Ek wil voor ek vir ons verder gaan na die volgende kerk ja. waar jy die lig sien. Kyk, dis Korea's sterk boeddhisties. Baie sterk, ja. Was die invloed daarvan daar, of was hier die mense wat uit boeddhisme uitgekom het en die Here begin dien het? Kyk met Yonki Chao. Ja, ja. Met Yonki Chao het die boeddhiste het genesings beleef. Ja. Toe begin hy sê, Here, hulle beleef genesings. Ja. Wat van my? Ja. Ek verteenwoordig die groot geneesheer. Ja, ja. Nou, het die boeddhisme nie een effect gehad op dit wat jy beleef het in die tyd, of is hierdie mense nou uit boeddhisme uit? Wel, hierdie mense, meeste van hulle kom uit boeddhisme uit, maar toe ek by die kerk aangekom het, toe was hulle al redelijk uit, ja. Maar ek het baie interessante stories oor mense wat uit boeddhisme uitkom, wat vir die Here vra, Here, is u een werklikheid, wys u vir my. Soos, ons gaan in een opvolgprogram daarover praat. Alright. Kom toe dan die volgende kerk toe. So met, ja, in die kerk sien ek toe die flits, jy weet, dit is nou die sonnaoggenddiens, en ek en die mens word genees. As jy sê flits, jy weet, as jy sê flits van lig, ja. Waarom ek vraag, en ek denk baie predikers, wat na ons luister, ek is een sonnaoggend, terwyl ons bezig is, om te sing, en ek het net begin bedien, skielik ervaar ek, Jesus staan op die verhoog, ja. Ek sien hom nie, maar ek kan vir jou sê waar hy staan. Ja. Jy weet, die mens wel soort van, Here, waar is hy? Ja. Maar skielik is hy teenwoordigheid daar. Ja. Nou vraag mense, die Heilige Gees, Jesus, ek kan nie antwoord nie, maar dis die teenwoordigheid van die Here daar. Ja. My belewenis is dat Jesus diens toegekom het. Ja. Nou sê mens, maar is hy nie altyd daar nie? Ek glo God is alomteenwoordig, ja. Maar dan is daar die manifestatie ja. van sy tastbare teenwoordigheid, wat allemaal bewus is van. Ja, absoluut. Ek meen, ek sê altyd, Jesus is, wel die Bybel sê, hy is die leeu van Juda. Wanneer hy instap, dan stap die ander uit. Jy weet die siektes, die depressie, al die dinge. Dit is een mooie stelling. Ja, en men, as hier een leeu nou instap, of by die kykers se sitkamer, dan gaan ons uit. Jy weet ons nie. So ek vra nooit vir genesing of so iets nie, as ek nou bid vir die diens. Ek sê, Jesus kom asseblief, Heilige Gees, wees u daar. Dis u mense, dis u diens. En dan wanneer hy kom, is die geheim, staan terug. Wees sensitief en bly net stil en geef hom daai geleentheid. En ek vra nie vir enige manifestaties of dinge wat moet gebeur nie. Ek gee mense vryheid. Verder vertel ons so bietjie kort, het jy baie gevas en gebid in daai tyd, of het jy maar net normaal weg die Here bly dien? Ek het vroeger in my lewe baie gevas en gebid en die Here gesoek, tot die Here eendag vir my gewys het, nou, nee, wil verstaan my reg, vas en bid is soos 'n bruid wat haarself mooi maak vir die trouwe. En ek, dis wat om Tini eintlik sê. En die Here wil nie hê ons moet vas en bid om te beïndruk nie, want hy is klaar beïndruk. Net soos ons is ons van die mooiste ding hierso. Hy het ons gekoop ja, met sy bloed. Ja, so toe het ek eers my vas en bid gelos. En toe begin ek weer vas en bid, maar nou, nie om te beïndruk nie, net omdat ek om lief het. Jy weet, dis hele ander. En vertel ons, ons het so een minuut, ja. Wat het toe met die lig gebeur, toe jy wat sê, wat se lig sien jy? Dit was helder sonskyn dag, maar dis soos kamera flits of baie sterk, wat ek by die regter deur gesien het. En dit is toe die teenwoordigheid soos een golf in die kerk ingekom het. En ek glo, dis die enigste keer wat ek die Here met my oog gesien het. En wat gebeur toe in die diens? In die diens, dit is toe die baie mense genees is.
En ek onthou, hulle het gesê ek moet 4 uur die middag klaar maak. 4 uur toe probeer ons stop, maar hulle het net aangegaan. En toe ek en die pastoorse vrou huis toe ry, toe sê sy, raai wat, die Here vandag my maag genees. En ek was hoe laat maak jy dit toe klaar? Nee, ek weet nie. Ons het toe maar gery, want hulle gaan toe nog aan. Ja, ek probeer altyd maar dat die Here maar self die diens tot die einde bring, jy weet. Ek sluit hom nie af nie. Noem net een groot genesing wat jy daar beleef het. Definitief die vrou met die hartprobleme. En dan die vrou ook met die oor. Ja. Laurens, dit is wonderlik. Ons gaan 'n opvolgprogram hê. Ja. Dit is baie interessant om te gesels, want met my hele wese glo ek dat ons is op die vooraand van 'n volgende uitstorting van God se gees. 100%. In Suid-Afrika, ja. Maar nie net in Suid-Afrika nie, wêreldwyd. Maar ek glo God het 'n plan met Suid-Afrika. Definitief. En ek wil vir elke persoon sê wat luister, hê verwagting vir 2016. Ons het 'n ontsettende verwagting, te midde van die ekonomie, te midde van wat ook al aangaan in die parlement of in die politiek. Kom ons bly die Here vertrou. Baie dankie dat jy deel was van die program.